Vanmorgen wil ik met jou gesels, en dit is nou nie in een reeks iets, so dit is nou een boodskap, want ons begin volgende week met die reeks, en dan gaan ek julle weer onder die vinger stik, en myself. Maar vanmorgen wil ek regtig waar een boodskap bring vir jou om seën toe te wens vir 2015. En ek het gebid en gesê, Here, die wat hier moet wees, vir hierdie seën sal hy wees. So hierdie seën vanmorgen wat ek vir jou gaan praat, is vir jou bedoel. Vir jou en jou familie, vir mense. As jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Deuteronomium 33 toe. Deuteronomium 33, en ons gaan al lees, vers 24 en 25. Nou dit is, gaan oor Moses, wat seëninge oor die Israel, oor die 12 stamme, uitgespreek het net voor sy dood. Nou vers 1 sê daarso, en hy het hulle geseën, maar dan in spesifiek wat ek vanmôre by wil stilstaan, is waar hy vir sy seën Asser geseën het, en hoor wat sê die volgende vers 24, en van Asser het hy gesê, geseend is Asser bo die seuns, laat hy die liefling van sy broers wees, en een wat sy voet in olie insteek, dan sê hy vir hom hierdie seënwense, mag jou grendel yster en koper wees, en jou sterkte soos jou da. Nou vanmorgen wil ek met jou praat oor en jou sterkte soos jou da. Nou, toe hy hierdie gedeelte aan Asser uitgespreek het, en ek wil hê jy moet saam met my bietjie gaan dink vanoggend oor hierdie seënwens wat hy vir sy seun Asser uitgespreek het. Maar ons weet nie veel van Asser nie, die Bybel is nie baie duidelik oor, of baie inligting wat hy oor Asser gee nie, maar is 'n baie belangrike ding, seënwense wat hy oor sy seun uitspreek, voordat hy sterf. Nou ons gaan vanmorgen na 'n paar dingetjies kyk, oor hierdie uitspraak. En die eerste punt, wat ons vanmorgen gaan kyk, is in seën, en dan gaan ons praat oor sterkte, en soos die daal, maar vanmorgen gaan ons praat eersens, wat is seën? Een seën was een baie interessante gebruik, wat God ingestel het, wat hy spesifiek na die priesters van daardie tyd ingebring het, om oor die volk en mense uit te spreek, en sy bedoeling was, as hulle dit uitspreek, dan sal hy dit bekragtig. So dit sal gebeur. En so dit is nie sommer net goed wat uitgespreek was. Dit was werkelijk waar goed wat goed oor nagedink was en bepeins is voordat dit uitgebring is in 'n gemeente soos die, kom ons praat in ons moderne taal soos die kerk, by geleenthede, en laat my toe dink aan oom oupaas van 7de laan, wat altyd vervleelde woorde wil spreek, jy weet. So by sekere geleenthede, maar dan het het verder gegaan, en hulle het het so ernstig opgeneem, dat hulle hierdie taak gegee het, vir die mans in die huis, wat die priesters van hulle huis moes gewees het, en om seën oor hulle vrouens, en seën oor hulle kinders, moes uitgespreek het. En dan kom ons sien ons Moses, wat aan hierdie seën woorde uitgespreek het, oor Asser. Maar wat belangrik is, is dat een seën nie een magiese krag in die woorde het nie. Jy weet, party van ons het ook so groot geword, en baie keer, jy weet, dan spreek iemand iets oor jou, en hy sê, nee, sny af, en dit het beïnvloed, nee, maar dit mag. Maar, Hebreërs kom so ver, en hy sê, Hebreërs 4 vers 12, dat die evangelie net so groot effek het, soos wat die persoon dit glo.
En so hierdie woorde het net so groot effect, soos wat dit, jy dit glo. Ok, maar nou kom Petrus en dan sê hy, maar eindelijk, nou in, die, in ons as Christen is die levens, moet ons so wees, dat ons een seën vir die wereld sal wees, een seën sal uitspreek, een seën sal lewe vir die wereld, want die wereld het het nodig, dat hulle seën sal ontvang. Paulus gaan so ver en sluit hy hierdie, kom hy en dan sê hy in Efesiërs 1 vers 3, hy sê, al die geseëninge, alles wat uitgespreek was in die Ou Testament, word bekragtig en word waar in Jesus Christus. Alle geseëninge wat in die hemel is en op aarde is, word waar, word bekragtig, word gebeur in Jesus Christus. En nou gaan hy verder en dan sê hy, en een wat ons baie goed ken, hy gaan en hy skryf vir al sy briewe en hy sluit hy af met 'n seënwens. En 1 Korintiërs 13 vers 13, ach, 2 Korintiërs 13 vers 13, wat allemaal ken, wat so algemeen uitgespreek word, is een van die bekendes. Mag die Heere Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees. Amen. Galasiërs kom en dan sê hy, mag die genade van die Heere Jesus met jou gees wees. Dis een seën, dis een realiteit. Maar het jy achterkom, dan sluit hy af met amen. En ek het een dag vir julle story vertel, ek wil het net te wille van die wat het nie gehoor het, die vertel. Van waar hulle vir oukie gevaar het in die sonnaskool, sê vir ons, wat beteken amen? Toe sê hy, amen beteken Roger out. Maar dis nie wat amen beteken nie. Amen beteken, dit sal so wees. En Paulus kom en hy sê, ek spreek jy seën oor julle lewe uit, en dat die realiteit sal wees, en dit so sal wees. Amen. Nou kom Moses en hy sê, mag jou sterkte soos jou daar wees. Hierdie woordjie sterkte in David, jy sal het nou gaan opsoek, ek is seker van, is een baie interessante Hebreëse woord, wat net een keer in die Oude Testament inkom. So jy nou sal jy nou kan dink, dat hierdie mense, die kommentare nie lekker verstaan, een verduideliking vir hierdie woord het, maar een ding, wat ons weet van hierdie woord, dit bekragtig jou, dit geef jou ability, om iets te kan doen. Een van die, Engelse vertaling sê, may your days be as your leisurely walk. So met ander woorde, mag jy gerustheid hê, mag jy sekuriteit hê, tevredenheid hê, in hierdie dag, in hierdie loop. Dit is om te gaan, nou, ek weet van julle, ek weet nie of julle allemaal so is, maar as jy dink het, kom en sê R1000 in die bank, en jy gaan met jou kaart na die ATM toe, en jy wil R100 trek, gaan jy worry of daar geld gaan uitkom? Ek is seker van jylle gaan worry, want ek weet nie of jylle altyd seker is of daar R1000 in is. Maar as jy seker is, daar is R1000, dat jy die ability, die gerustheid, die vermoe om te gaan om met R100 te getrek, want jy is seker van. En dit is wat hierdie mag, hierdie krag vir ons gee. Dat ons hier sekerheid sal hê. En wat baie interessant is, is dat hy sê dat dit is ons krag, dit is jou krag. Dit is nie iemand anders as sy krag hê, dit is nie iets wat aan buitenkant, dit is iets vir jou. Sy krag word jou krag. Paulus het dieselfde idee in Filippense 4 vers 11 wat sê, ek is tot alles in staat, die Christus, wat vir my die krag gee. Die Amplified sê dit so mooi, I'm up to anything and everything that comes my way because he fuses strength into my inner being. Fuses. Nou, die Engelsmanne sal dit nou mooi verstaan en nou sê, fuses beteken,
As jy gaan en jy gaan maak thee, as jy wil lekker wil thee, gaan na David toe, hoor. Engelse David. Daar denk jy nou die regte Engelse thee. Nou wat gebeur? Hulle vat die theesakkie en hulle sit hom in die water. Dit beteken om te fuse. Hy word een met die water. Daai thee word een met die water. So, met ander woorde, ons dink gekleurde water. Nee, jy verstaan verkeerd, dis thee. Ons dink thee. Nou, is thee dan thee water of is dit water thee? Kan jy verstaan? Fuses beteken, jy word so een. So, ons word so een met God se krag. Dit word so deel van ons. Dit is anders om te dink daaroor dat ek, wanneer ek uitgaan in die wêreld, wanneer ek iets aanpak, ek dit nie met my krag doen, of met my ability nie, maar dat dit met Godse krag en genade in my lewe kan doen. Hy gee vir my die vermoë, die gerustheid, om dit te mag doen. En dit is die idee, wat Paulus het. En daarom kom en dan sê hy, dat ons nie bo ons kragte versoek word nie. 1 Korintiërs 13 vers 10, wat sê, dat ons nie daar nie. Dit beteken, dat as jy vanavond oor een paar dinge wonder, hoe gaan ek in 2015 hier deurkom? Hoe gaan ek dit hanteer? Wat gaan met my gebeur? Wil ek vanmorgen vir jou sê, jy sal nie bo jou kragte versoek word nie. Daar sal nie iets met jou gebeur, dat jy nie kan hanteer nie. Weet julle wat hulle sê, toe hulle moeder Teresa sy Bybel gekry het, langs die tekstvers, het sy die volgende gesê, Here, ek wens, dat u my nie so vertrou nie. U moet my daarom verskriklik vertrou, want kyk, net wat so goed, moet ek hanteer. Ek moet dit kan hanteer, want u gee vir my daardie krag. Jou krag, sal wees, sê hy, soos jou daar. Dit sal wees, jy sal net genoeg hê, vir elke dag, maar jy weet ons as mense, het die gedagte, jy weet as ons dink aan psalms, en ons lees psalms en so aan, maar dit word nie werkelijk deel van ons, en dan psalms praat, hy sê, jy is by beskutting, jy is by skuld, jy weet wat is skuld, niks sal tussen jy en dit wat aankom, en jy staan daar na my toe kom, want jy beskerm my, Jere, jy is altyd saam met my, Jere, jy is my herder. Maar jy weet, ons leef so een leefwijse, soos een autopilot. Ons is hier in die kerk, maar kom ons doen het maar net deel, so dat ons kan sê ons was hier. Kom ons fast forward ons lewe, want eindelijk wil ek hier wees, ek wil daar wees, want ek kan nie die goed wat ek nou hier het, moet kan hanteer nie. So ons leef met hierdie ding van, Ek hou my oor toe, want ek wil nie vir vandag leef, ek leef vir die toekomst, want dalk in die toekomst, dalk morgen, gebeur daar iets beter. Maar elke dag, kom God en hy geef vir my vir jou die genoeg krag en vermoe, om die dag te kan gaan. Om dit wat oor my lewe kom, dit wat na my toe kom, te kan hanteer. Hulle sê van een ou, daar is een boek geskryf, Fox Book of Myths, dit is nou een boek wat geskryf is vir die martelare. En hulle sê, daar was een ou gewees wat in die tonk was, wat terechtgestel sal geword het, wat hulle vir hom gesê het, ons gaan vir jou morgen aand met pik smeer, en ons gaan vir jou op een paal hang, en aan die brand steek, so dat jy lig sal wees, vir by die spele. En hy het toe een brief geskryf, die aand net voordat hulle hom nou so terechtstel. En hy het gesê, net voordat hy brief skryf, staan hy by 'n kers, en hy steek sy hand, oor die kers en hou sy hand, en het brand. En terwyl hy met die pyn staan, skryf hy, en hy sê, Here, ek weet nie hoe
gaan ek môre dit kan maak nie. En ek vra u net om my te kan help. En hulle het die briefie gekry en die getuienis daarvan was, toe hulle hom aan die brand gesteek het, het hy gesing en die Here geloof en geprys. En dit was 'n duidelike bewys dat sy krag en genade vir hierdie man genoeg was. Want hy kon die dag hanteer. Maar vanmôre sit jy hierso met vrees dalk vir jou besigheid, vrees vir jou werk, vrees vir jou familie, vrees vir jou gezondheid. En dan kom die Bybel en hy sê dat ons is geseën. Ons hoef nie bekommerd te wees nie, want ons is geseën met alle seëninge wat daar in die hemel en op die aarde is. Jy hoef nie bang te wees nie. Jy hoef nie te vrees nie. Jy hoef nie rond te kyk nie, want die Here Jesus het jou reeds geseën. En ek wil vir jou afsluit met hierdie woorde, dat God jou vir 2015 wil seën. Dat elke dag genoeg sal wees om daardie dag se dinge wat oor jou pad kom, dit hanteer. Maar dat jy vanmôre ingeskakel sal wees by die bron van liefde. Die bron van krag. Ek wil vir jou uitnooi. En ek wil as pastoor wat vanmôre hierdie boodskap bring, wil ek 'n seën oor jou lewe vir 2015 uitspreek. Ek wil eerstens vir jou 2 Korintiërs 13 vers 13 weer uitspreek. Maak jou oë toe en ontvang dit. Wat Paulus geskryf het, mag die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees. Amen. So ek wil vir jou nog 'n seën uitspreek. Mag die Here hierdie jaar van 2015 'n jaar maak wat jy hom en sy totaliteit sal ontmoet. Dat jy uit die bron van jou lewe sal wees. Dat jy nie tekort sal kom, omdat jy na die wêreld kyk nie. Dat jy nie tekort sal kom, omdat jy uit jou eie krag uit moet beweeg nie. Maar dat jy oorvloedig sal hê, omdat jy ingeskakel is by God. Mag hierdie God van ons Here Jesus Christus, mag sy genade, sy liefde, sy krag deel wees vir jou en jou familie vir 2015. Amen.